die moeilikste dinge wat hierdie mense vandag gaan is om alleen te wees, om eensaamheid te ervaar. Daar's halfnaalwe half ingeboude vrees om net alleen te wees met jouself. Dis ongemaklik, dis onnatuurlik, dit voel net nie lekker nie. Dit voel nie eens lekker om, om in, in alleen te wees in jou eie geselskap nie. Ek weet nie of jy al daar so 'n stadium gekom het in jou lewe nie. Dis net nie lekker nie. Potte keer gaan ons deur 'n seisoen waar ons voel niemand is daar nie. Daar's nie 'n vriend nie, daar's nie 'n broer nie, daar's nie 'n familielid nie, daar's niemand wat jou ondersteun, wat werklik lief is vir jou of werklik net daar is om te luister en vir jou te bid nie. Daar's niemand nie. En soms word dit so erg dat mense nie kan sien om verder hierdie hierdie pad te stap nie en dan beëindig hulle hulle lewe. Baie keer gebeur dit so en dit is so verskriklik hartseer en so tragies. Maar ons die, die punt bly staan. Ons sukkel met alleen wees. Ons sukkel om om hierdie eensaamheid te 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 verwerk en en daarmee te leef. Hoekom? Als twee redes. Nommer 1, dis as gevolg van dat ons nie gelukkig is met onself nie. Ons aanvaar nie onsself nie, ons voel ongemaklik met onsself en daarom kan ons nie eintlik alleen wees met onsself nie want ons ken eintlik nie onsself nie. Jy het al bietjie daaraan gedink, jy ken nie die persoon soos met wie jy in 'n verhouding sit nie. Nou, as jy en alleen in 'n verhouding sit en jy voel totaal en al ongemaklik en jy voel so buite jouself as dit waar nie, dan moet jy dalk aan hierdie vraag gaan gaan dink. Voel jy ooit gemaklik met jouself? Ken jy die persoon wie jy is? Het jy al daardie persoon ontdek? Die tweede rede en ek dink dit is seker die hoofrede is dat ek en jy is nie gemaak om alleen te wees nie. Die Here het nie gesê hoorie ek wil hê jy moet deur die lewe gaan en jy moet stok siel alleen wees nie. Absoluut nie. Ons sien dit in Genesis 2 vers 18 waar die Here self dit sê. Hy sê dis nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom 'n metgesel maak een soos hy. Daarom is dit nodig om om verhoudinge te hê, om vriendskappe te hê, om mense in jou lewe te hê wat jy die pad mee saam kan loop. Jy kan dit nie alleen doen nie. Mense wat jou ondersteun, mense wat jou motiveer, mense wat jou bemagtig, mense wat vir jou bid, mense wat selfs net luister na jou. En daar is soveel, soveel meer. Alleenheid, vriende. Alleenheid is absoluut nie goed vir jou nie. Maar hier kom die groot maar vermoor in vermoere se diens. Maar om die verkeerde mense in jou lewe te hê is soms erger as om alleen te wees. Want om die verkeerde mense in jou lewe te hê wat um, jou gaan afbreek, wat jou gaan vernietig, wat jou identiteit gaan vernietig, wat wat net nie goed is daar vir jou fisies, emosioneel en geestelik is baie erger as om alleen te wees. Want so sulke mense het jy nie nodig in jou lewe nie. Die mense wat jy toelaat in jou lewe in jou spasie gaan verseker 'n massiewe invloed hê op jou, jou kinders, jou vrou, jou familie en almal wat wat jy hulle aan mee blootstel. Hulle gaan 'n verskriklike groot impak op jou lewe hê. Spreuke 27:17 sê: "Eyster slyp eyster en so vorm vriende mekaar." Dit is hoe dit gebeur. Iemand het eendag vir jou gesê: "Wys my jou vriende, dan wys ek jou jou toekoms." Kom onthou dit in in skool het dit het, het iemand eintlik dit vir my gesê: "Wys my jou vriende en dan wys ek jou jou toekoms." Daarom is dit nodig om te gesels oor hierdie belangrike en ek dink mees relevante onderwerpe van dag se tye om bietjie 'n oomblik te vat in te neem en te evalueer en te herfokus om seker te maak dat die mense wat in jou lewe is is wind in jou seile en is nie daarmee te vernietig nie. Ehm um, ek het al geleer in die afgelope klompie jare wat vriende se impak op 'n mens se lewe kan doen. Daai braaivleisvuur kuiers wat wat net negatief is, wat net afbreekend is mense dit dit nodig nie mense dit nodig om vas te hou aan hoop mense nodig om opgewonde te raak oor die lewe en nie so morbied hierdie lewe te gaan nie so daarom is dit nodig dat ek en jy vanmore 'n bietjie tyd spandeer in hierdie spesifieke en relevante boodskap vanoggend is nie soveel 'n preek nie maar is meer 'n praktiese boodskap of 'n praktiese ding wat jy kan gaan uitoefen in jou lewe wat gebaseer is op die woord. Kur Johnson en Mark Osterich het geskryf in die boek Friends. Daar's drie tipes groepe eh uh, vriende in jou lewe. Daar's vriende wat per toeval daar is, nommer 1. The casual vriende, dis mense wat net daar is. Jy het nie spesifiek gaan soek na hulle nie, maar jy ken hulle. Uh, baie mense sal sê dit is net kennisse. Dit is soos wanneer ek vir Josse aflaai by die skool, is daar ander paas en ander ouers wat daar se so stop en hulle weet wie ek is, ek weet wie hulle is. Ons groet mekaar, ons so hoor hoe gaan dit met die familie en dis dit. Ons ry en ons skeuier nooit by mekaar nie. Ons sien mekaar weer dalk later in die week. Dit is dit is per toeval. Dit is casual friends wat ons het. En jy in jou lewe en ek in my lewe het ongelooflik baie plek vir hierdie soort mense in ons lewens. Maar dan kry jy die tweede eene, die boesemvriende. Dit is uh, daar's nou eintlik nou net 'n bietjie meer plek, ag bietjie minder plek in jou lewe vir hierdie mense. Uh dis mense wat jy mee gaan koffie drink, wat jy 'n bietjie meer tyd gaan invest en hulle het verseker ook 'n invloed op jou lewe en jy te invloed op hulle. Dit is soos baie van ons gemeente familie. Ehm um, dit is boesemvriende wat ek het, boesembroers en susters wat ek het wat ek my tyd saam spandeer, wat ek invest in hulle lewe en hulle invest in my en eh uh, ja, dit is dit is wat baie lekker is. En jy het nie so magtomplekverder nie maar jy het al genoeg plek vir 'n klompie van van hierdie vriende. Maar dan kom ons by die derde groep uit en dit is die groep wat ek baie wil op fokus uh, vir môre. Dit en dit is die groep kernvriende of soos wat ek dit noem kardinale vriende. Jy het baie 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 nodig hierdie groep vriende, maar jy moet hulle selektief kies. Jy kan nie net sommer sê, hoor jy ek wil hê jy moet my kernvriend wees of my kardinale vriend wees nee, nie. Moenie 'n fout maak nie kies hulle baie mooi en ons sal sien hoe kom dit ons hulle kies. Hierdie is 'n handjievol mense. Jy spandeer baie tyd saam met hulle. Jy vertrou hulle met jou diepste geheime of nie geheime nie, met, met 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 jou probleme, die krisisse waartoe jy gaan. Jy kan hulle bel en sê, "Oor hier vriend, ek het nodig dat jy vir my moet bid. Ek sukkel met hierdie ding. Ek ek sukkel met hierdie temptasie. Ek sukkel met hierdie versoeking of wat ook al dit mag wees." Ehm um, dit is daardie close vriende wat jy toelaat naby aan jou hart. En hierdie ouens het 'n verskriklike groot invloed op jou lewe en jy op hulle. Ehm um, want jy spandeer meer tyd saam met hulle en soos wat daai spreuke geleer het vir ons he, sê uiers slyp uier en so so vorm vriende mekaar. Dis wanneer ons sy en sy saam skuur in die pad saam ehm um, saam stap. Hierdie groep mense sekerlik die mees belangrikste in jou binnekring. Dit is die mense wat saam met jou die pad gaan stap deur dik en dan hierdie goeie en hierdie slegte. En hier, vriende, wil jy nie 'n uh, 'n fout maak. Hier hier moet jy baie mooi kies en baie selektief wees in wie jy toelaat in hierdie groep. Uh Rick Warren het geskryf, the closer i am to a person, the greater they influence my life. So, i need to choose my closest friends wysely. Spreuke 12 vers 16 sê 'n e mens wat reg lewe loop op die pad wat 'n vriend vir hom wys. Mense wat verkeerd doen, verdwaal op die pad wat hulle self kies. Watter pad wys jou vriend aan? Is nogal 'n relevante vraag is dit nie? Watter pad wys jou vriend vandag vir jou aan? Jou jou close vriend, jou kardinale vriend. 'n Pad na Jesus of 'n pad van Jesus. Want iemand wat jou wys na Jesus toe, is 'n goeie vriend. Hou hom baie naby aan jou en iets wat jou wegwys van die Here af, wat jou weg lei van die Here af. Daar moet jy baie baie versigtig wees. Dit is hoekom dit so belangrik is om deur hierdie dinge te werk vermore, want vriende kan jou maak of breek. En ek praat uit 'n ondervinding en ek glo ek aan vandag hierso sit terwyl ek met jou gesels en sê dat jy kan ook uit ondervinding praat. Jy weet ook van scenario's, jy weet ook van keuses wat jy gemaak het waar jy mense toegelaat het naby aan jou en hulle was nie so goed gewees vir jou nie. Onthou, ek gaan nou-nou vir jou ook dit weer en sê, maar laat ek dit sommer nou vir jou sê. Ek sê nie jy moet mense wegskuif uit jou lewe uit nie. Ek sê net kies net en watter groep hulle gaan val? Gaan hulle val in daardie per toeval, daai casual friends, gaan hulle val in die bosom vriende groep of gaan hulle val in die kern in die kardinale groep? Kies dit net wys. Onthou Jesus sê ons moet vir almal lief wees. En dit beteken nie wanneer ek vir jou sê bly weg van hierdie persoon dan laat ek laat ek sê moenie lief wees vir die persoon nie moenie omgee vir die persoon nie moenie bid vir die persoon nie ek sê net moenie daardie persoon naby aan jou hart toelaat nie want hy gaan jou beïnvloed so kom ons gesels gou vinnig oor hierdie belangrike punte wat hulle skryf in hulle boek die Bybel is nogal baie duidelik wanneer dit kom by by die mense wat jy nie moet kies as 'n kardinale vriend nie en, en daar's daar's hier 'n hele paar jy kan lees in Spreuke uh um, hoofstuk 22, maar ek gaan net so 'n paar vir jou uitnoem en ek gaan nou nie baie tyd spandeer op hierdie hierdie negatiewe kant van die vriende nie, want ek wil by die goeie goed uitkom. So kom ons kyk gou vinnig. Wat sê die Here, wie moet ek vermy wanneer dit kom by hierdie kardinale vriende? Nommer 1: mense wat hulle hemeer nie in toom kan hou nie. Spreuke 22 vers 24 sê: Pas op vir mense met 'n slegte hemeer. Bly uit die pad uit van wraksigtige mense. Moet tog nooit soos hulle word of in hulle aaklige strikke beland het. Here sê bly weg van hierdie hemerige mense. Dis daai mense wat gewoonlik leef met die gesegde oog vir oog, getand vir 'n tand. Jy het my seer gemaak, nou gaan ek jou wys, ek so gaan ek jou seer maak. Bly weg van daai mense. Jy het nie nodig dit in jou binnekring. Jy het nie nodig dit in jou as 'n kardinale vriend nie, want jy gaan net heeltyd versigtig moet wees. Jy gaan nie weet wat gaan jy sê om hulle te trigger nie en ag nee, dit is net nie lekker om om so close vriend te hê nie. Bly weg van dit. Nommer 2 sê die Here, mense, wat ander vlei deur ab normale woorde. Let wel ek gebruik die woord abnormale, want dit is goed om mooi woorde vir ander te sê. Dis regtig, dis opbouend, dis motiveerend en dis goed om so nou en dan 'n mooi hoortjie by iemand te hoor as wanneer dit verdien word. Maar pas op vir daardie mense en ek lag daaroor, maar pas op vir daardie mense wat voor jou gesig verskriklike mooi woorde het. Oeg, jy is so fantasties en oeg, jy's so 'n nice persoon. Ek wens ek kan soos jy wees in. Ag, wat dit ook al kan wees, maar die oomblik wanneer hulle jou, jou teenoorwoordigheidsverlaat, is jy nie so goed in hulle oë nie. Is jy nie so goed op hulle lippe nie. Um en daarom moet jy baie versigtig wees. Spreuke 29 vers 5 sê iemand wat sy medemens vlei, is besig om 'n vals strik te stel. Dit kan twee kante gaan. Jy moet pas op vir hierdie persoon wat net mooi woorde het en net agter jou rug nie mooi woorde het nie, maar pas op dat laat ander mense se mooi woorde jou so opbou so vals opbou dat jy 'n wanpersepsie kry van van die huidige omstandighede dat jy dink jy's beter as ander mense dat jy dink of laat hoogmoed eintlik maar posvat in jou lewe pas op vir dit dit kan twee kante toe gaan die boodskap vertaling ek ek like hoe die boodskap vertaling dit skryf hy sê loop katvoet vir die man wat jy altyd loop en vlei hy bedoel dit nie regtig nie Dit is soos 'n net wat hy oor jou gooi en waaruit jy nie kan loskom nie. <laughs> Wees katvoet, loop katvoet. Moenie hierdie mense toelaat naby jou nie. Um die derde ding wat die Here vir ons sê wie ons moet vermy is mense wat konstant stry. Moenie nou vir hulle kyk nie. <laughs> Spreekte 20:3 sê 'n wyse mens bly weg van risies en gestrei. Dit is net 'n dwaas wat sy neus oral insteek. Jy ken sulke mense. Ehm um, jy kan niks reg doen nie, jy kan niks reg sê nie. Hulle wil net die hele tyd strei. Jy kan niks vir hulle eers sê nie. Jy kan nie eers sê hoorie, ek het hierdie interessante artikel gelees ehm um, van hierdie spesifieke onderwerp. Ag nee, hulle gaan net strei. Ehm um, dit is maar eerder net soms nodig in in om in so 'n persoon se teenwoordigheid net stil te wees en te sê strax verstaan <laughs> en jy en jy smaal maar net vir hulle en jy weet maar net lief vir hulle. Hulle elke geleentheid wat hulle kry is 'n geleentheid om resie te veroorsaak en 'n bittere smaak agternaat te los. So bly weg van mense wat net konstantel stry. Vierde eene, mense wat skinder. <laughs> Spreuke 20 vers 19 sê iemand wat skinders sê dinge wat ander mense nie moet weet nie. Jy moenie vriende wees met iemand wat nie oppas wat hy sê nie. Nee, nie vriende ek skinder nie. Ek vra net dat hulle deeglik moet bid vir vir Sannie se se omstandighede. So ek wil net hê hulle moet die hele prentjie verstaan dat hulle beter kan bid en dat hulle heiliger kan bid. <laughs> Het jy nie al dit gehoor nie? Dis kindervriende. Dis kinders. Hys besig om goed wat enkelik nie eens met jou uit te waai nie, uit te lap daar na nou buite toe. En het jy al agtergekom met skinder, elke keer wanneer iemand die storie oortel, dis so's daardie telefoontjie wat ons speel op skool, dan word die storie al anders te en anders te en anders te. Ek het dit al beleef in my lewe, dan gebeur daar iets en weke daarna kom daar storie by my uit en dan sê die persoon, hoor jy ek ek, ek tog jy was amper dood gewees sê nee ek weet nie ek was siek geweest maar ek was dit glad nie naby die dood geweest nie. <laughs> so pas op vir hierdie mense wat net skinder, mense wat probeer uitvis inligting by jou kry om te sê wat is fout, wat is fout, wat het met jou gebeur. Hulle besook al die detail want hulle soek 'n storie om te kan vertel daarbuit. Die 5ste en die laaste negatiewe punt wat ek wil noem is gelowiges wat wat seksueel sondig. Nou vriende, dis 'n baie belangrike punt hierdie. So ek gaan 'n bietjie langer stil staan op hierdie spesifieke punt. 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 11 sê Paulus, in my vorige brief het ek vir julle geskryf dat julle nie met mense uh moet assosieer wat onsedelik lewe lei nie. Daarmee het ek hoegenaamd nie die ongelowiges, hoor baie mooi. Daarmee het ek nie hoegenaam die ongelowiges van die wêreld bedoel nie wat 'n onsedelike lewe lei of gierige aardse of, swe, of swendelaars of afgodsdien diennaat ek weer probeer afgodsdienaars uh, is nie om dit reg te kry ehm um, sou jy hierdie wêreld moes verlaat het. Paulus sê ek praat nie hieroor so van die mense wat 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 Sondags is nie. Ek praat nie van die mense wat nog hier tot bekering gekom het nie. Ek praat nie van die mense wat nog nie die Here ken nie. Want hulle weet nie wat is reg nie. Hulle weet nie wat God van hulle verwag nie. Hulle lewe 'n lewe, lewe van van sonde. Dit is wie hulle is. Hulle het nog nie hulle nuwe identiteit gekry nie. Hulle het nog nie berou getoon oor dit wat hulle doen en werklik tot bekering gekom en die Here hulle lewe gered het nie. Glad nie. Hulle hulle weet dit nie goed nie. So Paulus praat nie van hierdie mense nie. Paulus sê ek praat nie van daai sondaar wat nie die Here ken nie, wat nie kerk toe kom nie, wat glad nie 'n verhouding met die Here het nie, wat oop in bloot sonde doen. Paulus sê wat ek bedoel Julle moet in die gemeente nie julle moenie in die gemeente assosieer met iemand wat op kristenheid aansprake maak en tensyte daarvan 'n onserielike lewe lei of 'n gierige hart of 'n afgodsdienstenaar of 'n kwaadsteker of 'n dronkaard of 'n swedelaar is nie. Julle moenie eers saam met so iemand eet nie. Paulus sê ek bedoel die mense wat in die kerk sit sonderdag na sonderdag. Die mense wat sê Ek is lief vir Jesus. Die mense wat sê eerste haleluja in die kerk en en daal buite, maar agteraf lewe lewe wat heeltemal anders te is as wat die Here beplan het. Een persoon in die kerk, een persoon by die huis en een persoon by die werk. Dis hoe hierdie persone leef. So hy sê bly weg van hierdie mense af. Moenie moenie hierdie mense baie naby in hierdie kerngroep ehm um, intrek nie hou hou hulle in jou in jou gebede hou hulle in jou in jou raamwerk maar moenie hierdie mense jou kardinale vriend maak nie want in die kerk gaan gaan ons Jesus volg maar daar buite gaan ons nie Jesus volg nie jy het 'n vriend nodig wat konsekwent is en deurlopend vir jou op in die regte rigting wys so bly weg van hierdie mense af So nou het ons gesien watter tipe mense nie om te kies uh, as 'n ka kardinale of kernvriende in jou lewe nie. Onthou, ek wil dit baie baie mooi weer sê. Jy stoot nie hierdie mense uit jou lewe uit nie. Ek sê dit nie en ek verklaar dit nie hiersonie. Moenie hierdie mense net ignore en net weg uh, uh, uit uithaal uit jou lewe uit en sê da gaan ek wil niks nooit weer niks met jou uit te waai nie. Nie hy ek, ek bedoel dit glad nie. Ek bedoel dat hierdie persone moet net nie jou go-to kern of jou kardinale groep wees nie. Jy moet jou omring wat wat met mense wat werklik daar is vir jou mense wat jou gaan ondersteun, mense wat jou gaan gaan help en gaan motiveer om jou beste te wees. Onthou Jesus was lief vir almal gewees. Hy het vir 5000 mense kosse gegee of meer. Hy het oral te baai gegaan het waar hy wonderwerke gedoen het, mense gesond gemaak het. Hy was werklik lief vir die mense. Maar hy het saam so met 'n handjievol mense werklik tyd spandeer en werklik uh uh tyd geïnvesteer en, en in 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 hulle lewens geïnvesteer in hierdie handjievol. So wees lief vir almal, maar kyk wie jy naby aan jou toelaat. So wat sê die Bybel? Hoe lyk? Ons het nog gekyk na die slegste kant, kom ons kyk na die positiewe kant. Hoe lyk 'n ker of kardinale vriend? Nommer 1. 'n Vriend wat jou geestelik ondersteun en bemoedig. 1 Tessalonisense 5 vers 11. Daarom soos julle reeds doen, moet julle aanhou om mekaar moed in te praat en geestelik op te bou. Aanhou om mekaar moed in te praat en geestelik op te bou. Dis presies soos wat ek ninnie gesê het oor daai braai vleisvuure wanneer ons so kuier. Praat ons net oor die negatiewe goed of praat ons oor hoopvolle goed want ek sien hoop waar oor waar ook al ek gaan en um, dit is die mense wat jou omring wat gaan bepaal watter kant toe jy gaan gaan net die wete dat iemand jou ondersteun gee sommer 'n lekker warm gevoel in jou hart en nou hoop om die pad verder te stap dit is lekker om te weet daar's iemand wat jou geestelik ondersteun wat jy na toe kan gaan vir raad wat jy kan vra vir gebed Ehm um, ek het 'n um, so groep wat ek het wat wat regtig baie baie naby my is en en wat ek kan vra hoorie bid asseblief vir hierdie spesifieke ding. Ek kan hulle vertrou, ek weet dat ek is veilig by hulle. Hulle praat nie uit nie. Hulle het my beste ehm um, op hulle hart. So dit is regtig lekker en dit maak sommer jou hart warm om te weet daar's iemand wat jou geestelik ondersteun en bemoedig. Die tweede ene wat die Here vir ons sê my tyd is besig om op te raak, is 'n vriend wat deurlopend daar is vir jou. Emosioneel, geestelik intensies. Spreuke 17 vers 17 sê: Kies jou vriende versigtig. 'n Ware vriend sal jou deur dik en dun bystaan. Soos 'n goeie broer is hy altyd by jou. 'n Mooi weersvriend sal jou net ondersteun terwyl dit goed gaan. Dit is wat 'n mens noem stickability. Die dag toe ek en Michelle daar vir die kansel gestaan het en dominee Rudi ons getroud het, het ek 'n belofte gemaak voor mense, 'n belofte vir haar en 'n belofte voor God om te sê ek is nie net daar wanneer dit goed gaan nie. Ek gaan daar wees in die slegte tye ook. In die tye wat ek voel op my hare uittrek, die tye wat dinge nie so goed gaan nie. Ek gaan daar wees. Ek gaan konsekwent wees. Ek gaan ek gaan betrokke wees. Ek gaan nog steeds daar wees vir jou. Jy het seker vriende nodig in jou lewe. Maar nieny nie daar is so 'n mooi weersvriend. Wanneer die weer mooi is, wanneer die omstandighede mooi is, wanneer die finansies mooi is, wanneer ag nee, wat wat ook al dit is, jy weet dit. Ehm um, dan is hulle daar. Maar wanneer jy swaar trek, wanneer daar siektes kom, wanneer daar finansiële probleme kom, wanneer daar allerlei ander krisisse in jou lewe opdaag, is hulle gewoonlik die eerstes wat uitgaan by die agterdeur. So Maak seker jy het 'n vriend wat deurloopend daar is vir jou. Wat stickability hulle. Hulle is daar, hulle is bereikbaar en hulle is daar soos hulle daar was toe dit goed gegaan het. Die derde een wat die, die Here von sê, dis 'n vriend wat jou uitdaag in die lewe. Spreuke 13 vers 20 sê wie met wyse mense omgaan, kry self wysheid. Wie hom met dwaase ophou, word self sleg. Nie afbreek om jou uit te daag nie. Nie om te sê jy's sleg en, en jy sal nooit daar kan kom nie en wat ook al nie. Nee nee nee, ek praat nie dat jy die persoon moet moet afbreek om hom uit te daag nie. Nee, ek praat van om op 'n motiveerende manier hom uit te daag om die beste in homself uit te bring. Wanneer ek iemand mentor wanneer iemand vra hoorie hulle wil saam met my 'n pad stap van mentorskap, 'n geestelike mentorskap, 'n pad of 'n journey, dan sê ek gewoonlik vir hulle dat my punt of my doel is nie om om 'n tweede aandryf te maak nie. Dis nie om 'n tweede aandryf te te bevestig in jou nie. Nie absoluut nie. My doel of my journey of my my uh, hoe kan ek sê, doelpunt in hierdie journey is dat jy in jou unieke self die beste jy sal wees en al gaan jy baie verder as wat ek al ooit gegaan het dit is juis waarvan ons hierdie pad stap ek onthou 'n belangrike mentor in my lewe Dominie David de Koker toe ek en hy 'n pad saam gestap het of ons stap nog steeds 'n pad saam maar ek onthou in sy kantoor wat ons so gesels het hoe sê hy ek wil hê dat jy moet verder jy moet beter jy moet meer wees as wat ek ooit kon gewees het dit is wat mensskap is en dit is wat 'n goeie vriend is. Ek weet ek kan nou die foon optel al is hy in Duitsland, kan ek die foon optel en sê oom Davie, ek het nodig vir gebed. Ek het nodig, ek het hierdie hulp nodig. So 'n keer wanneer ek hierso sit agter my tafel en ek weet nie wat om te doen nie, antwel ek my foon op en ek kan na daai vriend toe gaan vir enige raad. So, kry vriende wat jou uitdaag in jou lewe om die beste jy te wees. So ons het nou gekyk na Na die verkeerige kant, ons het kyk na watter vriende jy moet kry in hierdie groep. So wan, wanneer dit kom by hierdie vriende, hierdie kardinale vriende of hierdie belangrike groep, wat is jou aandeel? Ons moet tog kyk rondom jou aandeel. Ons kan nie net kyk na ander mense se aandeel nie, ons moet ook kyk na ons eie harte. Nommer 1, daar's 'n paar punte wat ek met jou wil deel. Belangrike faktore wanneer dit kom by hierdie vriendskap. Nommer 1, wees net jouself. Dit is so maklik gesê, maar so moeilik gedoen. Matteus 22:37 sê Jesus se antwoord was: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Dit is die eerste en die belangrikste opdrag. Die tweede, ewe belangrike opdrag sê hy, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. As jy nie jouself liefhet nie, sê nie jouself aanvaar nie. Jy's 'n koningskind. Nie, Jy kan dit nie uitdeel nie. Jy kan nie iets gee vir iemand anderste wat jy nie het nie. Daarom is dit belangrik om jou identiteit te vind in Christus, om jou unieke self te wees, om lief te wees ook vir jouself. Dis ek weet wie ek is. Ek's 'n koningskind. Ek is Jesus se kind. En daarom is ek lief vir myself en deur dat ek Sy liefde aanvaar het in my lewe en ek werklik aanvaar wie ek is kan ek liefde teenoor ander mense ook betuig. Om jou unieke self te wees wat God beplan het. 2 Korintiërs 4:2 sê ons het voorheen dinge gedoen wat ander mense nie mag sien nie. Ons het 'n masker gedra. Dinge waaroor ons skaam moet wees, maar nou doen ons dit nie meer nie. Ons bedrieg niemand nie en ons maak nie boodskap van God vals nie. Ons dra nie 'n masker nie. Ek kies elke dag om myself te wees, om die masker van die lewe af te haal en te sê: "Hier is ek. Hier is Andre. Ek is myself." Hoe sê hulle dit? Daar is genoeg plastiek daar buite nie nodig dat jy ook een moet wees nie. Wees jouself. Vriende, ek het al so baie gesê en ek sê dit weer. Die wêreld het jou nodig, jou unieke self, jou God gegeewe unieke self het hulle nodig. Hulle het nie 'n plastiek nodig nie. Die tweede belangrike faktor wanneer dit kom in jou deel, is stel werklik belang in mense, in jou vriende. Stel werklik belang. Filippense 2:4. Jy moenie net aan jouself dink nie. Dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor die persone wat vir my sit. Jy moet ook aan die ander gelowiges dink. Ek is hier, ek stel werklik belang en jou as mens. Dit gaan nie oor jou nie. Ag, dit gaan nie oor myself nie. Dit gaan oor die persoon wat voor ons sit. En luister baie mooi. Nou moet jy baie versigtig wees by hierdie spesifieke punt. Wanneer jy werklik belangstel in mense. Moenie belangstel in mense om iets uit hulle uit te kry nie. Om te sê, "Oeg, hierdie persoon kan my loopbaan eh uh, verbeter. Hierdie persoon kan uh, finansieel by bydra. Hierdie persoon kan hierdie ding of daardie ding vir my doen." Nee, nee, nee. Vergeet van daai goed. Kyk dit uit. Moenie is dit huiswes in jou gedagtes nie, gaan na die vriend toe en stel belang in die persoon en wie hy as mens is. Nie in sy beroep nie, nie in sy status nie, niks anderste behalwe hom as mens nie. Dis baie belangrik. Die derde kern ehm um, faktor wanneer jy dit kom by by vriende is, jy moet luister. Ons moet leer om te luister. Ek dink dit is die grootste probleme van dag se se lewe. Jakobus 1 vers 19, my geliefde broers en susters, wees altyd gou om te luister, nie te gou om te praat nie. Moenie net luister om iets terug te sê nie om te sit in 'n restaurant en te sê, oké, okay, kan hierdie ou nou net kla praat? Asseblief laat ek nou net my eie sê kan sê dat ek net vir hom die die probleem kan oplos. Met alle eerlikheid en alle respek gesê, soms het mense nie nodig dat jy hulle probleme moet oplos nie. Hulle het nodig 'n oor of twee. Dis al. Dis al wat hulle nodig het. Luister. Luister met begrip, luister deurdagtig. Soms het mense net dit nodig. Dis al vierde punt wees konsekwent Spreuke 18 vers 24 In tye van nood leer jy jou vriende ken Sommige praat net maar doen niks nie Ander sal alles vir jou doen Hulle is nader aan jou as 'n broer Wees konsekwent nie net deur woord nie maar deur daad Ek het al in my in die nag in die eintlik in die oggendure dan belle gesin my om te sê hier's 'n krisis. My my man of my vrou of wat ook al, wie ook al, ehm um, dit gaan nie goed nie. Dan het ek in my kar geklim en ek het gery. Nie omdat ek 'n predikant is en omdat dit die die die, die predikante rol is, nee, omdat ek werklik konsekwent wil wees in alles wat ek doen. Om te sê ek is daar vir jou. Dat jy kan enige tyd die foon optel en ek is daar vir jou. So is vriende nodig in my en jou lewe. Want daar is, maar so is dit ook nodig dat jy daar moet wees. Wees daar vir jou vriende. Onthou, jy kan nie net ontvang nie. Jy moet ook gee. Ons is nie geroep om net te ontvang nie. Ons is hier om te gee, om onsself te gee om te dien. Jesus leer ons dit. So wees konsekwent nie net deur woord nie, maar deur daad. En die vyfde en laaste punt is: leef Christus. Romeine 15 vers 17: Aanvaar mekaar dan soos Christus julle ook aanvaar het. Aanvaar die mense ander mense het foute. <laughs> Regtig. Hulle het foute, hulle maak baie keer eens dom besluite. Ek en jy doen dit ook. Nieuwsflits, ons maak ook foute. Ek het al gruwelike foute gemaak waaroor ek baie baie spyt is. Maar ons maak foute. Aanvaar mekaar. Moenie daai persoon probeer verander sodat hy inpas by jou prentjie nie. Aanvaar hom of haar. Wees lief vir hom of haar en wees Christus in in hulle lewe. Soms het hulle net nodig om te ervaar Jesus se liefde in jou, ja, in Jesus se lig, in Jesus se hoop. Daarom ek wil weer eens terugkom na daai een opmerking wat ek gemaak het rondom die braaivleis vierkeiers. Om daar werklik Jesus te wees vir die mense, om hoop te verkondig, om Jesus se liefde te wees daaroor. Ons het meer nodig van sulke mense. Ons het mense nodig om ons om ons te onring ons het nodig om so 'n persoon te wees in ander mense se lewens ook om Christus te wees. Leef Christus uit waar ook al jy gaan. Ten slotte. Ek wil jou uitdaag hierdie week. Vat vat tyd hierdie week en dink 'n bietjie oor hierdie drie groepe vriende wat in jou lewe is. Evalueer dit, kyk 'n bietjie na dit. Ehm um, wie is werklik kardinale en en kernvriende? En uh, ek gaan kyk 'n bietjie wie dalk daar is wat jy toegelaat het wat nie so great is nie en skuyf die hierdie groepe evalueer dit herfokus en skuyf net hierdie hierdie persone in die regte groepe in. Maak seker dat die kern kardinale groep wat ons vandag oor gepraat het, mense daar is wat saam met jou hierdie pad gaan stap, wat hierdie geestelike journey saam met jou hartklop, wat op hierdie wetloop saam met jou klim en saam met jou oor die wenstreep gaan gaan. Ons kan nie dit alleen doen nie ek en jy is nie gemaak om alleen in die lewe te wees nie. Besef dit vermore. Asseblief, ek vra jou met my hele hart. Kry daardie mense wat saam met jou die pad gaan stap. Daardie boesemvriende, daardie pertoevalvriende en dan die heel belangrik daardie kardinale vriende. Terwyl jy dit doen, refereer en evalueer bietjie en vra jouself die vrae af. Dit is seker ook die belangrikste vraag vermore. Watter tipe vriend is ek? En jy? gaan gaan beantwoord dit aan met alle eerlikheid gaan skryf dit in jou journey en onthou hierdie woorde en ek sluit af met hierdie woorde van Craig Rochelle you cannot correct what you are unwilling to confront gaan skryf daardie slegte gedoet ook neer gaan konfronteer hulle en gaan verander kry die regte mense in jou span en jy sal 'n lekker journey mag jy 'n lekker week hê en magte weer sien totiens